maatjies. My naam is Danny Puppy Lankos en ek gaan vandag vir julle 'n story lees. Ons story se naam is jy skaam? Het party van julle al ooit skaam gevoel? Wel kom ons luister wat gebeur. Het jy al ooit gevoel asof jy nie weet wat om te sê nie? Iemand vra wat is jou naam en skielik sit die woorde vas. Dis asof jy dit net nie wil uitkom nie. En as jy hulle uiteindelik uitkry, is hulle so sag dat 'n mens hulle skaars kan hoor. Jy voel so skaam. Kyk hoe skaam is hierdie maatjie. Sy kruip agter haar pappa weg. As jy effens skaam is, is dit die beste om dadelik te antwoord. Jy hoef nie alles te vertel wat jy die dag gedoen het nie. Partykeer voel jy minder skaam en verleë as jy net eers jou naam gesê het. Daar is seuns en meisies wat baie, baie skaam is. Hulle is so skaam, dat hulle te bang is om nuwe maats te maak as hulle in die parkie kom speel. Hulle wil baie graag spring en hardloop en swaai en allerhande speletjies met die ander kinders speel. Maar hulle is te bang om te vra of die ander maats wil saam speel. Hoe sal jy maats maak met 'n nuwe kind? Kyk, hier hulle op die speelgrond. En jy sien hoe skaam is hierdie maatjie, hy kruip sommer agter die boom weg. Soms is dit nogal moeilik om maats te maak met iemand. Jy bekyk hom van ver af, jy gaan bietjie nader, jy kyk nog altyd vir hom, jy begin sommer speel daar naby, en teen hierdie tyd het die maatjie jou ook al raak gesien. Nou kan jy hom vra of julle saam kan speel. As jy met verskillende kinders speel, kan jy klomp seuns en meisies leer ken en lekker saam met almal speel. Kyk hoe lekker speel hierdie maatjies saam. Party skaam kinders dink alles wat hulle doen is verkeerd. Hulle dink al die kinders is ouliker, slimmer, mooier en sommer net beter as hulle. Maar eintlik is dit nie so vreeslik belangrik of jy dinge goed of sleg doen nie. Wat belangrik is dat ons almal eienskappe het wat ons spesiaal en uniek maak. Al is daar goed wat ons nie kan doen nie. Marco is spesiaal omdat hy so baie van vleermuise weet. En Mia omdat sy skaatsplank kan ry. Reinou omdat hy by die huis help met werkies. En Paula wat baie skaam is, omdat sy leer om haar ouers se vriende te groet. Wat van jou? Daar moet sommer klomp goed wees wat jou spesiaal maak. Dink bietjie maatjies. Kyk, hier is die vleermuis en waar sy skaatsplank ry. Paula is so skaam, dat sy bloedrooi bloos en sommer begin bewe as sy juffrou haar vra om hardop te lees. Het een van julle al oorgekom? Dan is haar stem so sag dat jy haar skaars kan hoor. Sy voel so ongemaklik dat sy wens sy kan wegkruip. Tot sy so klein is dat niemand haar kan sien nie. Dan sal haar juffrou haar ook nie meer vra nie. Maatjies, het party van julle al so skaam as juffrou julle iets vra? Kan jy jou verbeel hoe Paula moet voel voor 'n groep mense wat sy nie ken nie? Haar hart loop kdoef kdoef so vinnig dat dit klink soos 'n perdjie wat galop. As dit ooit met jou gebeur, moet jy probeer om aan iets waarvan jy hou te dink. Of jy moet stadig tot by 3 tel. 1 2 3. 1 2 So onthou nou maatjies, as jy ooit skaam of bang voel, tel stadig tot by 3, dat jou hartjie net eers bietjie kan bedaar. Vir Marco is dit die moeilikste om nee te sê. Dis hoekom hy in speeltyd toelaat dat ander kinders sy lekkerste eetgoed vat en eet. Hy is bang sy vriende sal hom los as hy nee sê. Maar as hulle regte vriende is, sal hulle na Marco luister, nie waar nie? Is dit partykeer vir jou moeilik om nee te sê? As dit is, kan jy by die huis voor die spieël gaan staan en oefen nee
Nee. Kyk net hierso. Kyk hoe vat al Marco se maatjies sy lekkerste eetgoed, want hy kan nie nee sê nie. Sukkel party van julle partykeer om nee te sê? Ek hou van, maar ek hou nie van. Waarvan hou jy die meeste in die hele wêreld? En waarvan hou jy die minste? En sê jy vir ander mense wat jy dink of laat jy toe dat hulle vir jou besluit? Maatjies, julle moet altyd onthou, dis goed om te sê hoe jy voel en wat jy van iets dink. Al is dit anders as wat ander kinders dink, dan sal almal jou 'n bietjie beter ken en respek hê vir wat jy dink. Sien julle maatjies, almal is anders en dis reg so en ons moet anders wees en dis reg om te voel wat jy voel. Het jy al ooit gedink hoe skaam 'n mens moet voel? Maak jou oor toe en verbeel jou dat 'n Hans Wors in 'n vertoring besluit om 'n kind uit 'n gehoor te kies om sy helper te wees. As die kind skaam is, kan dit nogal moeilik wees. Sal dit nie beter wees as die Hans Wors vra of iemand hom help nie? Kyk net daar. Nee, ek dink dit sou beter gewees het as hy gevra het. Niemand mag vir 'n skaam kind lag nie. En niemand mag lag vir kinders wat op bed nat maak of bang is vir ballonne. Of kan jy aan nog voorbeelde dink? Of kinders wat bang is vir die donker of harde geluide. Ons mag nooit vir iemand lag nie. As jy vir iemand wil lag, moet jy dink hoe hartseer dit vir hom of haar sal wees. Dis asof jy net vir 'n oomblik daardie persoon word. So volgende keer as jy vir iemand wil lag, moet jy bietjie dink hoe sal dit jou laat voel as iemand vir jou lag. Soms voel skaam mense lus om by die huis weg te kruip soos 'n skilpad in sy dop. Al is die skilpaaie wonderlik, kan ons anders as skilpaaie kommunikeer sonder om bang te wees. Ons kan sê wat ons dink en voel. Dit maak nie saak of jy saggies praat of bloedrooi bloos nie. Die belangrikste ding is dat jy moet praat. As jy dit doen, sal jy sien dat die skaamgevoel al minder en minder word. Fluit, fluit, tannie se storie is uit. Tata maatjies! Hallo almal, ons sê baie goeie nuus. Jy weet jy nog niks van eie kind van. Alles in plek. Niks lek. Maak toe jou. Piep. Ons piep 1.16. Lekker lees lesies. Dit help jou ook met die som. Voel jy nie meer dop? Voor ma en papa gaan werk. En voel jy op jou eie nie so sterk? En kom gerus na ons toe. En ons neem jou onder ons vlerk. Het jy te veel gerus? En oefening gemis? Ons doen ook oefeninge om ons oogies en ons oortjies sterk te hou. Werk ook aan jou lyfie. En dan voel jy nooit weer styfie. Is daar nie 'n sentrum nou by jou nie? Jy is. Ons kan maklik met jou zoom. Besoek gerus ons webblad en onthou ons storietyd om 12:00 elke dag. Op Giving Children Wings se YouTube kanaal. So that's not all. Give us a call because Giving Children Wings offers all these services in English as well.